Sê vir my, hoekom is jy vandag hier so aan? Ek het gister Afasas kongres bygewoon en een van die goed waaroor hulle gekla het is die feit dat hulle titel akte het nie en dat hulle nie kan vooruit gaan nie omdat hulle nie kan kollateraal kry nie, hulle kan nie banke toe gaan nie en niemand wil hulle help nie. 'N Ander groot ding waaroor hulle vandag praat is die feit dat hulle baie min hulp kry van die regering af om te boer en ek stem volhartig daarmee saam en ek het besluit ek gaan vandag saam met hulle stap om te kyk wat is hulle probleme.